Goeiemôre, dit is Woensdag die 17de September. Vanoggend Handelinge 2 vers 44 tot 47. Al die gelowiges was bymekaar en het alles gemeenskaplik besit. Hulle het hulle eiendom en besittings verkoop en aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het eensgesind volhard om in die tempelterrein daagliks te besoek, aan huis die brood te breek en maaltye met uitbundige blydskap en opregte harte te geniet. Hulle het God bly prys en die hele volk was hulle goedgesind en die Here het daagliks verlostes by hulle getal gevoeg. Die manier waarop die vroeë Christene geleef het, hulle leefstyl, was 'n groot getuienis vir die wêreld om hulle. Het gelowiges nader getrek, het ander mense bygetrek en deel gemaak van hierdie geloofsgemeenskap. As ons die gelykenisse lees waar God sê dat hy verlore skape soek, dat hy verlore muntstukke soek, dat sy arms oop is en hy wag vir die verlore seun, dan het ons ook die taak om te gaan getuig, dat mense kan deel word van sy koninkryk. Ons hoef nie mense te oortuig nie, dit doen die Heilige Gees. Al wat ons moet doen is om vir mense deur ons leefstyl, deur ons manier van optree, iets te laat beleef van God se goedheid en sy grootheid. Ja, mag ons lewe, mag ons manier van optree ook ander intrek in God se geloofsgemeenskap. Hemelse Vader, dankie dat ons kan deel in u liefde en in u genade. Dankie dat ons kan deel in 'n geloofsgemeenskap waar u aanbid word, waar u geprys word, Here, waar u naam eerste is. Mag ons hele lewe, die manier hoe ons optree by die kerk, by die huis, by die skool, by die werk, Here, hoe ons optree in die dorp en as ons op vakansie is, mag ons leefstyl mense aantrek na u toe. Mag ons uitstaan in die wêreld en anders wees, nie omdat ons vreemd is nie, maar omdat ons kinders van u is. Geef ons die wysheid oor hoe om op te tree, Here, met al die uitdagings en dit wat in die wêreld aan die gang is. Dankie dat ons tot u kan bid en weet dat u by ons is, dat u deur die Gees ons lei en leer. Here, dat u vir ons geroep het, dat u vir ons toerus. Ons bid as geloofsgemeenskap vir mekaar. Here, u ken elkeen se nood, se hartseer, se vrees, ook sy vreugdes en opgewondenheid. En ons plaas dit alles in u hande. Dankie dat ons kan deel in u genade. In Jesus se naam. Amen.